Goeiedag broers en zusters. Nou het julle gehoor, ek sê broers en zusters, want ons kom vandag by die tweede belangrike thema as dit kom by die kerk. En die thema is eintlik sonder die kerk is ons weeskinders. Nou Jesus self gebruik die woord in Johannes as hy vir sy disippels verduidelik, hy gaan weg, hy gaan terug na sy Vader toe, maar hy gaan hulle nie alleen agterlaat nie. Hy gaan hulle achterlaat as die kerk, as sy volgelinge, as sy disciples. Nou, noem ons mekaar, soos ek begin het, dikwels broers en sisters, en dis nie sommer maar net term wat ons gebruik nie, dit verwys na een van die heel, heel belangrikste beelde wat ons kry in die Bybel, wat die gelowiges as groep beskryf. Met ander woorde, as die Bybel oor die kerk praat, is een van die belangrikste maniere waarop hy van die kerk praat, as die familie van God, as broers en sisters, met die pa, enzovoort. Nou sien ons, in Johannes en in 1 Petrus, word daar een term gebruik, namelijk wedergeboorte. Nou, die mense praat baie van wedergebore christene. Dis eintlik die beeld van die familie, wat Johannes en Petrus gebruik. Paulus gebruik dit eintlik bitter weinig of glad nie. Titus 3 vers 5, so omtrent die enigste plek waar hy van wedergeboorte praat, omdat wedergeboorte deel is van 'n beeld van hoe die gelowiges hulle self moet voorstel die kerk funksioneer. En die beeld verwys natuurlik na antieke families. En die antieke families was eintlik bietjie anders as ons families vandag. Ons is gewoond aan 'n pa en 'n ma en kinders, hulle gaan vinnig uit die huis uit en dis elkeen het sy eie opinie en so aan. Met ander woorde baie individualisties, maar in die antieke tyd was dit eintlik baie sterk rondom die groep georiënteer. Met ander woorde, jy kan amper jouself iets voorstel soos op die plaas in die ou dae. Daar was die pa en hy was die hoof van die gesin. En so was het ook in die tyd van Jesus. Die pa was die hoof van die gesin, hy moes die gesin na buiten toe verteenwoordig, met ander woorde, as daar probleme kom, of as daar kos gesoek moet word, dan was die pa die een wat moes gaan veg, of moes gaan kos soek, of wat ook al. Maar hy was ook die draer van die traditie. Met ander woorde, die oudste seun is deur die pa geleer wie hierdie familie is, waar hulle vandaan kom, wat hulle identiteit is, en as die oudste seun dan die geslag, die bloedlyn van hierdie familie voortsit, het hy al daai kennis en dan draai hy dit weer aan sy gesin oor. So die pa was eintlik die sleutelfiguur wat nie net die familie beskerm het nie, maar wat ook die familie se identiteit gedra het. So as jy wil weet, wie is ons, vra die pa. As jy wil weet, hoe moet ons optree, dan vra die pa. Nou, onder die pa, as jy nou kyk na status, het die ma en die oudste seun, en gewoonlik die ma se broer en so aan, gefunksioneer. Die ma was verantwoordelik vir die dinge wat binne in die huis plaasvind. Sy was die, mens kan sê, die baas huishoudster. Die oudste seun was eintlik die een wat voorberei is om die gesin oor te neem, wat eintlik amper kan mens sê tweede in bevel was. Hy was die draer van die tradisie en al die kennis van die pa. En dan het jy die kinders gekry. En die kinders moes aan hulle pa gehoorsaam wees. Dit was die basiese ding. Hulle was deel van hierdie familie. En hulle moes elke keer so na hulle pa kyk en sê, pa, wat nou? Hoe moet ons maak? Wat doen iemand wat aan hierdie gesin behoort? En gehoorsaamheid, om te wees soos jou pa, om die dinge te doen soos hierdie gesin dit doen, was dus eintlik 'n verskriklike belangrike beginsel in antieke families. Maar 'n tweede belangrike beginsel wat 'n mens nie moet vergeet nie, is die beginsel van dankbaarheid. Nou kry ons in die vyfde gebod, eer jou vader en jou moeder.
En dit verwijst hierna, dat een kind uit dankbaarheid vir die lewe wat die pa en die ma vir hom gegee, in gehoorsaamheid binnen die gesin en uit dankbaarheid alles moet teruggee vir die pa en ma. Hulle moet met ander woorde gehoorsaam wees, hulle moet hulle pa en ma respekteer, omdat dit die bron is waaruit hulle gekom het. Dis die rede vir hulle bestaan. Nou as ons al hierdie feite wat ons nou genoem het, hoe antieke gesin functioneer, as ons dit nou vat, en een mens pas dit op die kerk toe, dan sien jy hoe baie dit een mens help om beter te verstaan wie die gelowig is, wie die kerk in hierdie wereld is. Ons is die gesin van God. En wie is ons pa? Ons het 'n hemelse vader. En wat moet hy pa doen? Hy moet ons beskerm. Ons is 'n gewone pa. Hy moet ons versorg. Vir ons sorg dat dit met ons goed gaan. Nee, dat ons nie dood gaan nie. Hy moet agter ons kyk. Maar behalwe dit, lê ons identiteit ook by hierdie pa. Ons wil soos hy wees. Ons behoort aan sy familie en daarom wil ons so optree dat mense kan sien ons is familie van God. So ons hele manier van dink oor wie ons is en wat ons moet doen, kom dus van ons pa af. Om het anders te stel, jy is 'n gelowige en jy wil weet wie is jy. Jy is nie 'n sondaar of iemand wat iewers uitgekruip het of iemand wat gedurig om genade moet smeek en so aan nie. Nee, jy is die kind van die hemelse vader. En in daai familie het die kind nie heeltyd daar op die grond rond gekruip en sê ek is so sleg, ek is 'n sondaar, behoort eintlik nie hier aan nie. Nee, soos 1 Johannes 3 sê, God het jou sy kind gemaak, hy noem jou sy kind, hy sien jou as sy kind. En daarom moet jy as sy kind aan God dink as jou pa, aan die een soos wie jy wil wees. Die tweede punt hierby, as ons praat van die tradisie, is dis as ons begin praat van hoe die kerk moet optree, wie die kerk moet wees, dan moet ons na God kyk. Want ons moet sy tradisie voortsit. Soos hy dink oor hierdie wêreld, soos hy hierdie wêreld sien, moet ons dit ook sien. Ons moet eintlik amper kan ons sê sy bril opsit om na hierdie wêreld te kyk. Ons het dus 'n pa, maar telkens word Jesus beskryf as die enige gebore, of soos die vertalings het ook vertaal, die unieke seun van God, waarmee die Bybel eintlik die uniekheid van Jesus as die oudste seun binnen hierdie familie wil beskryf. En nou het ons gesê dat die oudste seun se status was baie dieselfde as die status van sy pa. Hy het eintlik ook die tradisie voortgedra. En daarom lees ons, die vader het die seun gestuur om die ewige lewe te bring. Die vader het die seun gestuur om sy familie by mekaar te kom maak. En dit is waarom Jesus so 'n spesiale plek het. Hy is die een wat aan die regterhand van die vader sit. Die een deur wie die vader optree. Maar kom ons kom nou by die kinders. Nou, hoe het ons kinders van God geword? Nou het ek in die begin gepraat van die wedergeboorte. Nou, toe Johannes moes besluit hoe hy vir sy gemeente, en ook natuurlijk Petrus, hoe hy vir sy gemeente moet verduidelik, wie is gelowiges en hoe het hulle dit geword, het hy na die familie gekyk. Die familie was die kern van die destydse samelewing. En hy het gesê, weet jy, soos 'n kind gewoonweg in 'n gewone familie ingebore word, en dan lewe binne hierdie familie, met ander woorde, kan deelneem aan hierdie familiese dinge. En soos 'n kind dan uiteindelik van hierdie familie kos kry, beskerming, en aan hierdie familie gehoorsaamheid en dankbaarheid betoon,
So moet die hemelse familie ook functioneer. Een mens wordt in die familie ingebore, wedergeboorte, en dan krijg je die eeuwige lewe. Met andere woorden, je krijgt die vermoë om aan hierdie familiebedrijvighede deel te nemen. Jy krijgt dus die lewe wat jou binnen die ruimte van Godse wereld plaas, dat jy daar kan leef, dat jy van sy gaves kan ontvangen, dat jy 'n ewige toekomst het, dat jy sy beskerming kan geniet, so precies soos 'n aardse vader binnen sy familie optree, en soos kinders binnen die aardse familie optree, so sê Johannes, functioneer die hemelse familie ook. En daarom sê ons, dit is 'n beeld, dit is 'n manier waarop Johannes en Petrus probeer verduidelik hoe die kerk homself moet sien. En nou is het eintlik vir ons baie makkelijk en lekker. As ek nou wil weet, hoe moet ek optree, wat word van my verwag? Dan word gesê, dink aan hoe Jesus opgetree. Want jy staan binnen die traditie van die Vader, en jy as gelovige moet die traditie uitleef. En wat is die kern van die traditie? Johannes en Petrus sê, en Paulus, liefde. Julle moet mekaar lief hê. Dis die cement wat die familie by mekaar hou. En nou dink ons nie hier aan emoties en sulke goeders nie. Dat was wel 'n bietjie emosie, maar waar ons eintlik aan dink is 'n besluit wat jy neem om loyaal, pligsgetrou en verantwoordelik teenoor jou ander familielede op te tree. Of stel het anders. Jy moet optree soos 'n broer ideaal teenoor sy ander broer optree. As sy ander broer 'n behoefte het, dan moet hy hom probeer help. As hy nie klere het nie, moet hy sy eie klere aanbied. As hy sien sy broer het nie kos nie, moet hy van sy kos uitskep vir sy broer. So eenvoudig is dit, en so makkelijk is dit op die ou einde vir die gelowige om te besluit wat om te doen. Wees Jesus in hierdie wêreld. Daarom sal Matteus sê, by die finale oordeel, sal die regter vra, maar jy weet vir die skape eintlik sê, julle het vir my water gegee, julle het my besoek in die gevangenis. En vra hulle, maar wanneer het dit gebeur? Ons kan dit nie onthou nie. En dan sê die Here, vir elke een van die kleinstes van hierdie familie van my, wat jy jou waterbeker voor aangee, wat jy besoek as hy siek is, is asof jy my besoek. En hier kom ons dus by hierdie belangrike beginsel. Dis soos asof jy my besoek. Dit gaan oor die groep. Die pa se belange lê by die groep. As hy kind seer kry, kry hy seer, en kry eintlik die hele groep seer. Maar as jy sy kind help, help jy eintlik ook vir hom. En dis hoe die ou mense gedink het. As jy iets aan iemand van die familie doen, doen jy dit aan almal. Met ander woorde, om nou die ou plaasbeeld te gebruik, as jy sê maar 'n seun wat op die plaas seer gekry het, en iemand anders kom nou van 'n ander familie, en hy help daai seun en hy bring hom huis toe, en hy gee hom vir die pa en hy versorg hom, dan het jy eintlik die hele gesin gehelp. En dis daar waarom byvoorbeeld die samenvatting van die wet sê, jy moet die Here jou God lief hê met alles wat jy het. Jy moet die pa lief hê met alles wat jy het. Maar jy moet die kinders ook lief hê met alles wat jy het. En hierdie twee dinge is eintlik dieselfde. Dit is gelyk aan mekaar. En dis presies hierdie gedagte van die familie is eintlik 'n plek waar almal 'n veilige tuiste vind, maar ook die geleentheid kry om hulle liefde vir mekaar uit te druk. En dit is eintlik wat die familie van God beteken, dat ons so aan mekaar gebind is. En terwyl ons nou by die kerk besig is, as 'n mens al die familiebeelde in die Nuwe Testament nou gaan opsoek, al die plekke waar oor die Vader en die Seun en die familie en broers en susters gepraat word, waar 'n mens kan sien, hier praat
die Bybel nou oor die familie, by al die plekke is die onderliggende gedachte dat jou plig is om die familie te beskerm. Die familie se belange is eintlik belangriker as jy. Jy moet dit hoër skat. Jy moet kan opoffer ter wille van die familie. Neem maar byvoorbeeld die gawes van die Gees in die kerk. Die gawes van die Gees word daar gesê is eintlik nie bedoel om my goed te laat voel of beter te laat lyk of so seer te verdiep nie. Die gawes van die Gees is om tot opbou van die gemeente. So ek moet ter wille van die gemeente myself gee en beskikbaar stel. So vir ons as gelowiges beteken dit dus dat ons die kerk nie sommer maar net een kant toe moet skuif nie. Dat die argument om te sê die kerk doen niks vir my nie of en daarom gaan ek nou die kerk los is eintlik om by die sterk kant te begin. Die kerk moet wel vir jou versorg. As jy nood het moet die kerk daar wees soos die familie vir 'n broer of 'n suster daar is. Maar die belangrikste is, jy moet vir die familie daar wees. Jou oë moet gedurig oop wees. Jy moet gedurig reg wees om te kyk. Waar kan ek God se familie help bystaan? Waar is gelowiges wat ly, wat swaar kry, dat ek hulle kan gaan help? Nou sal jy hulle vra, miskien, wat van buitestanders, want jy praat nou heeltyd van die familie, en dis nou maar eintlik mos gemense wat binne in die kerk is. Excuse, nou as 'n mens na Johannes kyk byvoorbeeld, kom ons van die bekende gedeelte, Johannes 3 vers 16, staan daar, jy moet, of so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat aan hom glo die ewige lewe kan kry. So, God is die pa, wat doen die pa? Die pa het almal lief en wil graag hê. Almal moet deel word van hierdie wonderlike familie van hom. Almal moet die ewige lewe kan kry. Maar dan moet jy glo. Dus sien ons dat hierdie liefde van God word nie net tot die familie beperk nie, maar hy soek buite. Sy oë kyk na ander en sê kom word deel van my familie. En daarom is die hoofopdrag aan die einde van Matteus en Johannes, as Jesus in Johannes die Gees aan die gelowiges gee, dan sê hy, gaan, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle. So die missionêre opdrag, die opdrag dat ons moet God gaan verteenwoordig in sy liefde, ook aan mense wat nie in hom glo nie, sodat hulle kan insien dat dit wonderlik is om God te dien en om deel van sy gesin te word. Met ander woorde, sodat my gedrag mense intrek. Dit is deel van die liefde van God en deel van die familie. Dit beteken dus dat ek ander mense moet nader trek na God toe. Dis my hoofdoel. Dis natuurlik 'n ander doel as binne in die familie waar ek intensief vir my broers en susters en die res van die familie versorg. So daar is 'n bietjie 'n onderskeid tussen die twee. Nou wil ek net by 'n laaste punt kom. Ek praat baie van Johannes en Petrus, omdat hulle inderdaad hierdie beeld van die familie gebruik. Paulus is minder lief vir die beeld. Maar weet julle waarvan praat Paulus baie? Hy praat byvoorbeeld in 2 Korintiërs van julle het nuwe skepings geword. Alles het nuut geword. So hy gebruik 'n ander beeld. En die beeld is 'n skepingsbeeld. Met ander woorde, soos God die wêreld gemaak het, met Adam en Eva en almal daarop, so het God, toe hy sy kerk begin het, 'n nuwe wêreld gemaak. Lees maar 1 Korintiërs 1 vers 15 tot 20, waar daar staan, Jesus is die een deur wie God alles geskep het en hy onderhou alles. En dan staan daar van vers 18 af, toe die gelowige stikkend gebreek het deur sonde, het Jesus gekom en hom herskep.
om niet gemaakt, omdat hij die skepper is. En dan wordt beelde gebruik soos, Jezus is die nieuwe Adam. Niet die oude Adam nie, die nieuwe Adam, want dat is een nieuwe skepping. Daar wordt gepraat van Noach, ne, in 1 Petrus 3, wat op sy bootjie aanvankelijk die vloed oorwin het. En dan wordt daar gesê, maar was nou een nieuwe skepping. En hierdie nieuwe skepping is die doop, soos Noachse ark, wat mense bo die sonde uitlig. So die beeld uiteindelijk van een nieuwe skepping, met een nieuwe Adam, met nieuwe mensen, met mensen wat niet gemaakt is, wat nou aan God behoort, waar daar een nieuwe verbond is. Dit is een ander soortgelijke beeld als die beeld van die familie vir die kerk. Dus ik vat saam, in die eerste plek, sonder die kerk is ons weeskinders, want die kerk is ons familie. En binnen hierdie familie moet ons optree soos Godse kinders en weet, hy is ons pa, hy versorg ons. Ons is nie maar net worms in die stof nie, ons is kinders van God, wat in Godse hande versorg en ondersteun word. In die tweede plek, ons moet vir hierdie familie goed oppas. Ons moet kyk dat hierdie familie sterk bly, gezond bly, door my versorging en my diens. Jesus sê ons nie verniet, hieraan sal die wereld weet dat julle die kerk is, Jesus se disciples, dat julle my lief het nie. Maar ons sien ook dat ander skrywers, soos Paulus, ander bybelskrywers, dieselfde beeld gebruik, maar nie praat van een nieuwe leven nie, maar praat van een nieuwe skepping, wat ook aandui die nietheid van die gelovige. Nou moet ek sê so aan die einde van hierdie bybelskool oor die gesin en die beeld van gesin en nieuwe skepping in die bybel, kan ek nie anders as om bemoedig te voel. Anders as om te voel dat God regtig erns maak met my, soveel erns as wat 'n ideale pa met sy kinders maak. En dat ek daarom met toewyding en vreugde in God se oog kan kyk en sê, God, ek wil die kind wees. Ek wil een wees wat u familie uitbou, sterk maak, my bydra lewer. Liefde, is dit nie 'n wonderlike roeping en opdrag wat ons het nie. Juist omdat die Bybel dit vir ons verduidelik met hierdie sterk beelde van een nieuwe gesin en een nieuwe skepping. Tot volgende week, waar ons verder gaan kyk na verskillende beelde oor die kerk in die Nuwe Testament. Tot ziens.